Hallo, goeiemôre julle almal man. Hier is 'n lekker warm Vrydagmôre hier in Boksburg. Wat het Johan Bekes vanmôre vir julle weer hierdie winkel uit? Kyk net hierdie fantastiese reeks Rise spinning katrolletjies. Daar kan julle hulle almal sien. Ek het hulle opgepair met 'n paar stokke en die rede hoekom ek hulle opgepair het, is om net die balans te kry van die groottes van die stok teenoor die katrolletjie. En nou ja, daar kan jy hulle sien, hulle is mooi. Ons het twee modelle in hulle. Ons het die Rise Pro wat hierdie stelletjie is. En dan het ek die Rise Air wat hierdie stelletjie is. My persoonlike voorkeur sal natuurlik wees dat ek sal die Pros gebruik vir die see en die Air gaan ek gebruik vir die varswater, alhoewel hulle al twee van topkwaliteit is, so hulle kan al twee in die see gebruik word. So kom ek hardloop gou deur met julle. Die Air is van full carbon gemaak. Sy rotor, sy body, alles is van carbon, waar die Pro, daar kan julle sien die verskil. Hy's gemaak van aluminium en carbon wat hom natuurlik daai klein bietjie beter en sterker maak. Julle sal sien hierso het ek die handvatseltjie afgehaal. Hy skroef in, dis nie soos 'n ander handvatseltjie wat jy deurdruk en aan die ander kant vasmaak met die knoppie nie. Dis natuurlik mos nou 'n duursame katrol, so daarom is hy van so aard gemaak. Hulle is almal IPX6 waterproof geklassifiseer. Ek gaan nie in dit ingaan nie, maar dit beteken net dat hy kan water kry en daar sal niks met hom gebeur nie. Natuurlik moet hy skoon gemaak word na die tyd, afgespoel word en dan sal hy jou natuurlik baie langer hou. Al twee modelle het 9 ball bearings. So dit maak vir hom natuurlik baie glad. Julle sal sien daar, ek gaan dit vir julle wys, daai lippietjie wat hy daar het, is vir daai gladde lip sodat hy kan maklik gooi. Dit help ons nou met die distansie. Daar kan julle sien, hy het daai lekker gerade lip en dit help natuurlik met die afstand en die lyn kom net soveel makliker van die spoel af. Hulle kom in die Air kom in 'n 1000, 'n 2000, 'n 2.5 en 'n 3000, waar die Pro kom net in 'n 2000, 3.